Hy is alles vir my. Amen. Yes, amen. 'n Mens is 'n goeie ding. Maar 'n mens is ook nie 'n goeie ding. Maar sy naam is Jesus. Amen. Hy is goed Yes, dankie. vandag, môre tot in alle ewigheid. Hy het my nog nooit, broer Neil, begewe of verlaat nie. Hy maak my 'n oorwinnaar. Hey, ek is 'n oorwinnaar deur Jesus Christus wat my die krag gee. Amen. Prys die Here. Evangelis open vir ons met gebed. Prys God. Ek voel die Here gaan ons seën vanmôre. Yes, Ek amen. het baie gebid met pastoor Hardes. Ek weet die Here gaan ons salf vanmôre. Amen. Halleluja. Vader, dit is in die kragtige naam van die Here wat ons vanoggend na U toe kom. Hierdie naam wat nooit sy krag verloor nie, Here. Ek bid dat U vanoggend deur die Heilige Gees Ja, ons stem vanoggend saam sal vanmôre, Here Jesus, ontmoet U my elkeen vanmôre. Yes, halleluja, halleluja. Here, U is welkom Ja, vanmôre, Gees van halleluja, God. Rabba Ek bid dat U verder hierdie diens sal seën. Yes, Lord. Laat die prediker vanmôre toe wat die kosbare woord, Keiner Here, Rabba dat alles wat sal Halleluja, geskied halleluja. tot eer en verheerliking van Yes, die Here, amen. naam sal wees. Salf sy lippe vanmôre, Ja, Here, halleluja, in die dankie, naam van Jesus. Jesus. Maak hom toe onder u bloed. Yes, Ek tel my amen. gees op, Here, dat hier word vuurige pyle na hierdie plek Oh, gestuur. Rabba Shanda, Rabba Shanda, Jesus, naam, Jesus, naam. Yenda Rabba Shanda, Rabba Shanda. Yes, Lord. In Jesus naam, in Jesus naam. Halleluja. Halleluja. Yenda Rabba Shanda, Rabba Shanda. Here, halleluja. Halleluja. Kom ons gee net ons beste vir Jesus vanmôre. Amen. Hy leef uit opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef, hy leef, hy leef. Halleluja, hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef, hy leef, hy leef. Halleluja, hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef, hy leef, hy leef. Halleluja, hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef my opgestaan. Hy leef, hy leef, hy leef. Halleluja, hy leef my opgestaan. Ek is tot alles, alles in staat. Ek is tot alles, alles in staat. Deur die Here Jesus, wat my liefhet. Ek is tot alles, alles in staat. Ek is tot alles, alles in staat. Halleluja, die Here sê vanmôre, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is. Amen. Ek sal julle daardie rus gee. Daardie ewige rus, sê die Here. Want ek is die rus, sê God. Sonder my is daar geen rus nie. Amen. Met my is daar oorwinning, sê die Here van die leerskare vanmôre. Die Shandandabasiandabas. Moenie moeg word nie, sê die Here. Hou vas, sê die Here, hou vas aan my beloftes. Yes, dankie. Ek is 'n ware God, sê die Here, Yes, oor die dankie, woord van die Here, Jesus. broer Johan. Beoefen jou, sê die Here. God sê ek het jou belofte gegee, elkeen van julle vanmôre. My belofte aan julle is ek kom weer om julle te kom haal, sê die Here. Wees gereed, sê die Here. Die Shanda as die wolke skeur, sal ek kom, sê die Here, soos ek gesê het. Want ek is nie 'n mens dat ek vir jou sal lieg nie. Maar ek kom haal net hulle wat reg is, sê die Here. Sorg dat jy reg is, sê die Here vanmôre. Sorg dat jy 'n reguit pad met my loop, sê die Here. Jou oë gefestig op my en my alleen, sê die Here van die leerskare vanmôre. Die Shandanda Basianda Kalianda Basianda Basiti. Kuyanda Basianda Kandanda Basianda Basiti. Sikinya Kananda Basianda Basiti. Rukanda Banda Basianda Basiti. Sikanda Basiti. Rianda Basianda Basiti. Kushanda. Die Here sê vir elke gelowige vanoggend: Salig is jy omdat jy geglo het. Yes, Rabba. Salig is jy omdat jy geglo het. Yes, Lord. Rabba, Rabba, Rabba. Yes, Rabba, Rabba. Yes, Rabba, Rabba. And Rabba, Rabba, Rabba. Yes, Rabba. Rabba, Rabba. Yes, Rabba, Rabba. Rabba, Rabba. Yes, Rabba, Rabba. Rabba, Rabba, Rabba. Sy compassion. Jesus. So. As die Gees van die Here God met ons is, wie kan teen ons wees? As God met ons praat, Ja, Here, kom ons dankie. slaan ag daarop, kind van die Here. Kom ons vat vanmôre die beloftes van die Here. Here, ja. Sy beloftes is ja en Dis so amen. waar. Maar weet jy, hy sê aan die skrif, hy sê bære die woord van God in ons hart dat ons nie sal sondig nie. Mag God my en jou help dat ons skoon en rein voor die Here Jesus sal lewe as hy kom op die wolke, dat ons gereed sal wees. Amen. Ek gaan 'n liedjie speel en daarna gaan ek kans gee vir getuie. Bring jou getuie vanmôre, kind van die Here, dat ons mekaar bemoedig. 'n Ander ou tannie het eendag, ek dink dit pastoor Vosloo se vrou, by die konferensie, toe sê sy almal hou nie van dieselfde brood nie. Party hou van daai suurvoet brood, soet suurbrood. Ander hou van wit brood, ander hou van bruin brood. Bring jou stukkie vanmôre saam. Prys die Here. Kom ons luister hierdie bidding vanmôre. Joh. Dit is so geseënd. Luister die woord van God vanmôre. What really Thank you, Lord. Prys die Here, prys die Here. Is daar iemand wat vanmôre getuie het Halleluja. tot eer van hierdie lewende God? Prys die Here. Groet die geseëndes van die Here in die oorwinnende naam van only one and his name is Jesus. Yes, amen. Ronel. Die Here sê jy moet nie worry. Jy nie aandag gaan slaap, jy lekker slaap, hy sal aan jou kinders. Weet julle, 'n mens moet eintlik maar elke dag 'n getuie hê. Yes, waarheid. Elke dag. Hoor? Amen. Want jy het elke dag 'n getuie. As jy net asemhaal uit die neus uit en jy's gesond. Nou wil ek iets vir julle getuig. Sorry, Samuel, gooi maar. Verlede week Ek spinner. was dit, dink ek, was dit die donderdag, was dit die woensdag? Ek kom vroeg uit aan die oggende hier om. Dit is al getuig. Nee, ek gaan dit weer getuig, want die is wat nie gekom het. Ons moet dit getuig, dit is 'n wonderwerk. Dan kom ek uit. Dan kom ek hier, kyk ek of alles reg is. Ek is mos soos 'n ou wat oppas, 'n oppasser. Dan staan ek hier voor hierdie kerk se deur. Nou buig ek 7 keer voor die Here. Elke oggend doen ek dit. En ek gaan terug en ek kom daar by die swembad en ek kyk en ek sien, maar wat 'n lorry is, 'n groot lorry met 'n dikke loader op. En ek sê maar, ek sê vir myself, maar die man sal moet kyk hoe reverse hy nou weer my mure in. En hy gaan om. Maar ek hou hom dom. Hy gaan nie langs die mure af nie. Hy gaan oorkant op die gras daar by daai grond wat so plat is. Dat was nie so nie, hoor. Hy ry daar. Ek dink maar, Here, nou. Ek voel iets in die spirit. Kan jy onderskei in die gees? Ja. Ek kan baie goed onderskei, hoor. Van my lieg jy nou, van my gaan jy nie lieg nie. Ek dink, Here, nee, maar ek moet weer hier om. Ek wil nie nou vir hom gaan sê nie, het ek eers vir jou kom sê. En ek is weer hier om. En ek staan daar. Ek staan so. En ek check so uit. Wat maak hulle? En ek roep hulle nog nie. Maar ek voel in die spirit something is shifting. En ek het gekyk en gekyk en ek sien hulle laai die dikke loader nou af. En ek hoor hy sê vir hulle, is 'n boer. Ek weet nie wat loop, is hy van. Hy sê vir hulle, oppas vir waterpype en vir die Herotel, whatever, daai kabels. En die ding is af. En ek gaan gou om en ek gaan na pastoor, ek sê, hoor hierso. Ek kom nou, hier's iets besig om te gebeur. En ek vra vir hulle, wat gaan julle maak? Hulle sê, ons gaan al hierdie stompe uithaal. Luister nou mooi. Hulle het dit uitgehaal, dit het baie rof gelyk, het soos 'n berg. En toe ek terugkom hier, dat ek weer wil terug gaan huis toe. Toe sê die Here vir my, kyk wat berei ek al klaar vir jou voor. Dis my Lord. Ek is besig om voorbereidings vir julle te doen. Is God goed? Amen. Ek het nie die munisipaliteit gebel nie. Hulle het hulle nie gebel nie. Hulle het hulle nie gebel nie. Ook nie hulle nie. Die Here het hulle opdrag gegee. Kom kry net vir my, want hier moet karre staan, hè? En toe hierdie week, toe kom die dikke loader weer. En ek kyk wat maak hy. Ek is baie nuuskierig, want ek tel die shifting op hier, hè. En ek kyk, oh, hy maak dit plat, maar is nog nie reg nie. Hulle moet nog daai ysterding bring, hulle moet hom bietjie opverskuif. Richard moet môre gaan kyk waar is hy. Sy moet Rosenstraat 1 toe kom. Hy is die man. Pastoor wil vir jy het gesê jou praat met hom, né? Jy must come. Hy moet die grond nog 'n bietjie. Hy moet netjies maak, hulle moet hom Hulle moet dit Hy reguit moet nog maak. geteer word of prys die Hulle moet dit nou eers reguit. Ons roep die klouder. Ja, die NG Kerk is geteer ons Ja. het geteer het. Ons munisipaliteit is 'n baie goeie munisipaliteit. Wat hulle al vir ons gedoen het. Ek wil vir jou sê, nog nooit so iets gesien nie. As ons op hulle nommer druk, dan kom hulle. Ons sê kyk hier gaan 'n baie mooi kerk staan. Ons soek dit netjies, ons soek dit. Kyk al wat het klaar gebeur. So Richard, onthou nou môre moet jy 'n punt maak om daai klouder man hier uit te kry. En onthou net, daai masjien met daai trok. Dit is vir R25 000 'n dag. Dit is Ja. Daai masjien is R2000 an hour operating. Ja, So dit waar dit wie is ja. waar kom daai? Yes. amen, prys die Here. Oh, kan jy sien, brother? Hey. Amen. Prys die Here. Hulle het altyd vergeet van die onderdorp, maar nou sien hulle ons raak. Prys die Here. Prys God. Toe ek net hier gekoop het, toe sê 'n boer kom eendag hier by my, hy sê, wat koop jy in die onderdorp, jong? Jy moet in die boodorp koop. Ek sê, nee man, ek sê die boodorp se mense kom by ook hier in die onderdorp, so wat is die verskil? Prys die Here, ons moet net gereed wees as ons gaan lê, né? As jy uit die kerk uit gaan vandag, kyk net 'n bietjie wat 'n groot parkering lê daar. Ja. Amen. Verskriklik groot. Bro, Willie, hoor hoe sing hulle? As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? Die walle aan jou land kon die water nie keer. As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? Die walle van die land kon die water nie keer. As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? Die walle van die land kon die water nie keer. As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? Die walle van die land kon die water nie keer. As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? As God begin beweeg, wie kan hom keer? Die walle van die land kon die water nie keer. As God begin beweeg, wie kan hom Amen. Hou ons aan lekker kerk, man. Amen. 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 Nog iemand wat 'n getuie het? Hier sing ons die muffereet weg, man. Halleluja. Prys die Here. Nog iemand wat wil getuig? Prys God. Hou my Here, hou my in die hand. Hou my Here, hou my in die hand. U stap met my deur die vallei. U is die God wat alles gee. Nee, dankie. Hou sê. Ek sê die Here is vir my baie baie goed. Amen, suster. Hou my Here, hou my. Yes. Hou my in u hand. Yes. Weet jy, ek wil nou die ouens, die meeste mense ken my nou, ek dink ek het dit al getuig. Hulle het my in die huis kom doop toe ek 3 maande oud, voor ek 3 maande oud is, want die dokters het gesê ek gaan nie lewe nie. En my sussie, my ouers is al almal baie lank terug dood, maar my sussie vertel vir my, my ma het heel dag en al dag het sy langs my bed gebid en as ek nou sê ek is gedoop in die huis, dan is dit nie net so nie. My ou moet sê daai jare het hulle jou net by die doopvont in die NG Kerk gedoop. Daar was nie 'n ander way nie. En my ma moes daai dominee omtrent aanbeklei dat hulle vir my kom doop, want ek kon niks inhou nie. Vandag se daar praat hulle van iets van 'n reflux, die klep wat nie wat nie sluit nie en sulke goeders, maar daai jare het hulle nie geweet wat dit is. En toe hulle my sien daar in die bed, toe die apteker my daar sien, toe roep hy ten hemel toe sê hy net nie dit nie. Nou die Here het vir my nog my hele lewe lank gedra. En vandag is ek dankbaar om te kan sê ek is al 70. Great. Om te sê vir my, toe ek nou dink ek gaan nou 70 word, toe wonder ek nou wat doen 'n mens nou na 70? Die hemel baie ouer. Ek sê nou is jy dan Johnny vinnig op die afdraande pad. Ek bedoel elke dag dis nou maar wat ek nou gedink het, dink ek dan moet ek my nou elke dag skik om my Skepper te ontmoet. Maar ek dink ons moet dit in elk geval doen. Van 4 jaar af, van wanneer jy jou verstand kry wat jy die nuwe Jesus begin leer ken het, moet 'n mens jou elke dag Amen, prys die so Here. skik om jou Skepper te Amen. ontmoet. Yes. En wat behels dit? Wat behels dit? Ek sê ek kan maklik sê nee, maar ek het my hart en my lewe vir die Here gegee. Nou is ek op die reisstoel. Maar dan is jy nie op die pad nie, dan is jy in die pad. Want jy is baie keer in iemand anders se pad. Ja. So, nou wat ek doen is, dis nou maar my geheimpie en dis nou maar my manier om dit te doen. As ek in die aande gaan slaap, as ek so omdraai, die laaste wat ek nou met die Here praat, dan sê ek, Here, asseblief, as daar enige iets is wat ek gedoen het wat my van U kan skei vandag, vergewe my asseblief Lord. Yes. en neem my asseblief op in Yes, die Lord koninkryk. Jesus. So ek het baie voor dankbaar te wees. Ek sê alle eer aan die Here en ek dank hom vir al die dae wat hy my gedra het. En ek beloof vir julle, hy het al vir my. Yes, Amen. amen. Prys die Dis 'n Here. lang storie. Baie dankie, Here. Nee, kom staan net hier ons. Ons het verlede Saterdag het sy vir eeu, kyk op 70 vir eeu nie. Prys die Here. Kom ons staan en ons sing vir haar. Laat Heer U seën op haar dag. Jegens sy Sion haar bestraal. U wat beveel en dit geskied. Wil Heer U seën oor haar gebied. Here, ons wil U seën van die Here oor my sussie gebied. Dankie, Here. Dankie Here dat U haar gedra het. Dankie Here dat sy vanmôre hier staan. Nie in haar krag nie, maar in U krag. En U naam verheerlik. Here, help ons dat ons soos sy nou maak elke dag sal sê, Here, as ek iets verkeerd gedoen het, vergewe my, maak my skoon, was my met U bloed. Dankie Here, seën haar en haar gesin in Jesus naam. Amen. Ek wil vir haar liedjie sing. Okay. Veel geluk, liefste maatjie, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Sy is 70. Ek is 70. Is net 'n nommer, hoor. Ja. Jy is 7 jaar oud, ek is 7 jaar oud. Moenie dat mense vir jou vertel jy's oud nie. Ek is nie oud Dan nie. glo ons My lewe het nou eers begin. Ek het dit nooit geweet nie. Ek wil juist vir haar raad gee. Sy het nou gesê wat maak mens na 70? Dieselfde wat jy gedoen het voor 70, jy doen dit net stadiger. Net stadiger. Jy sal dit agterkom. Dit gaan 'n party in die oggend dan gaan dit vinnig. Maar hier by die middag, dit is 'n ou plaat. Ou lank, dan sit jy, dan drink jy tee. Man, ek jag my ook nie aan nie. Ek doen wat ek moet doen en dit is dit. Weet julle wat gaan ek doen? Ek gaan glo soos 'n 7-jarige Ek glo soos 'n glo soos 'n Ja. Ek is nog jong. Amen. Jy is jong. Amen. Wie, daar's iets wat ek vir julle wil sê. Moet asseblief julle nooit oud hou nie. Ja. En moenie het 'n droom. Ja. Moenie net visieloos loop nie. Kom ons gaan kerk toe, man. Amen. Op hierdie ouderdom. En ek is nog jonk, ek is maar 7 jaar oud, hoor. Okay, my kind. Dankie, baie dankie. Baie dankie. Ek wil net vanoggend is my eer. Ook net wat Suster Selma nou gesê het, as ek so loop, as sy sê nee, kom reg, loop, as Amen. Die Here. Weet wat ek van groet en die mooie naam van ons koning Jesus, jy weet. Dis die naam vir alle name, die naam wat soos balsem is vir my en vir u. Dat is soos jy sê, my dierbare sussie, dat ja, dat is net die Here wat ons kan dra, want geen een persoon kan my dra nie. Dat is net die Here. En as ek nou so luister na elkeen se getuienis, joh, dit is net regtig, is amazing. Jy weet die Here is vir my ook besonder goed, baie baie goed deur alles. Bly die Here goed vir my. Dis waarom ek vanoggend net wil wil ons moet net sing vir dit die Here wat dit kan doen. Dis net vanmôre, hy pastoor. Niemand meer. Die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dit is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dit is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dit is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dit is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. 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 Dat is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is die Here wat dit kan doen. Dat is waar wat dit so is. Dat is die Here wat dit kan doen. Yes, halleluja. Halleluja. Toe die susters hier losbreek in die Here. Toe sê God se Gees vir my, Jesus. hy glimlag saam met ons. Oh, Yes, Here. Hy is trots op ons. Dankie, Here. Sê waar maak jy saak hoe lyk jou kerkie, man? Hoe lyk jou hart, man? Is dit waar is jy opreg in jou hart, man? Prys God. Ons kan die grootste kerk bou. Yes, En dit kan morsdood wees. Yes. Maar dit wat ons hier het, Ja. Ja, kom uit die hemel uit. Weet jy, as 'n ou godsman, is 'n ou korrelkop, man. Hy sê ook vir my, kom nie meer reg in 'n kerkie. Hy sê maar hierdie kerk. Hy sê hy wens hy kon hier aanbid het. Halleluja. Hy sê man, hierdie woord wat hier uitgaan, moet die hele wêreld hoor elke Sondag. Hy sê julle is eie aan dit wat God wil hê ons moet wees. Wie is jy net jy? Is dit waar vanmôre? Moenie 'n naaper wees nie as jy nie eens 'n regte aap het. Wie is jy net jy? Kom ons dien die Here in liggaam, siel en gees. Ons almal is nie dieselfde nie. Dis so waar. Baie van ons kind van die Here is maar net nie opgewonde nie. Yes. Maar moenie iemand druk om opgewonde te raak nie. Weet jy, ek het daai nik gehad as iemand so sit of dit lyk uit weerluise, dan voel ek, joh, kan ek nie net 'n spuit gee daar na hom toe nie. Nee. Maar ek wil vanmôre sê God het ons almal gemaak. Yes. Ja. En God kyk vanmôre na ons harte. As jy nie opgewonde raak nie. Jong, wees net dankbaar teenoor die Here Jesus Christus. Dankie, Here. Is dit waar vanmôre, kind van God? Kom ons probeer die mense verander om te wees Ja, soos ons dis is. waar, pastoor. Is dit waar, kind Yes. van God? Kom ons wees net gelukkig. Weet jy, Yes, terwyl die weet jy. susters hier en ons sing daai liedjie, dis net hy wat dit kan doen. Net die Here wat dit. Toe kom maar 'n smile op my gesig en ek sê, Here, dankie dat hierdie ou gemeentetjie Ja, Here. hier op Portugal vir my so baie beteken. Jesus. Here, sy beteken vir my baie meer. Dankie, Here. Kom ons dien die meester. Dankie. Hy alleen is trou. Baie waar. Kom ons wees dankbaar Dankbaar, Here. vir hierdie ou klein Ja, kerkie Jesus. waar God se gees nog werk. Is Ja, dit waar Here. So vanmôre? waar. Prys God. Dankie. Amen. Ek is opgewonde. Ek weet Yes. God gaan 'n weg maak. Dankie, Here. Ek weet binnekort, julle sien nou al, ja, ek kom. Weet julle wat? Die 24ste Augustus is hier om die draai. Ja, Here. Hoor mooi vanmôre. Dan is dit 29 jaar wat ons wag vir die geld vir die bou van die kerk. Ek weet God gaan ons help voor daai tyd. Yes, Jesus. Ek is so dankbaar vir die Here. Nou die dag moet ek my pille gaan haal. En daar waar ons die pille nou moet gaan haal is in 'n kerk daar. Jy moet daar by julle skool, agter die skool, daar is mos ook 'n klomp trappe wat jy moet opklim. Ja, en ek klim teen daai trappe op, maar ek is lambade, ek sukkel, maar is 'n ander oom wat voor my, ek sien hy sukkel erger as ek. Ek sê, jou kan jy inspuit? Hy sê, wat 'n inspuiting? Ek sê, daai wat jou boude so lam maak. Hy sê, ja, ek weet nie wat, dieselfde kant alles, daai selfde pyn. Ons gaan in, ons kry ons pille. Ons kom uit en 'n vriend van my, pastoor Pieter Swanepoel, het verlede week geval, die sypaadjie, sy gesig seer gemaak en dink 3 of 4 ribbes gebreek. Weet jy, ek dink aan hom, maar Sam het my voor die tyd gesê, jy moet kyk waar jy loop. Ja. Dis lyk en ek druk so teen die muur, my meeste gewig is teen die muur, en toe ek my regterbeen afsit, toe gaan my knie. Ek weet ek moes seker soos 'n sussie geskreeu het, "Ey, nou." Dit is bitter seer. En die ou, die man kom uit en hy kom help my. Ek sê, "Ey, ou dierbare, nou moet die halfblinde die blinde lei." Ag, sies tog. Oei, tog sy vrou sit nog gelag in die kerk, in die kar. Ek dog, ek op homself het gesê, sê nooit daai woord weer nie. Ek dog, jy man, lag vir jouself net. Maar ek wil vanmôre sê, God het my bewaar. Yes. Amen. As God my nie gewaarsku nie, het ek daai kant afgeval. Afgeval, ja. Yes. En het ek 'n klomp goed gebreek. Ek eer die Here vandag. Yes. My Amen. knie is baie beter, hy het nou al weer maracas gemaak. Maar ek weet die Here gaan my help. Dit Yes. is. Hoor mooi vandag, weet jy wat is die Here met my besig? Om dankbaar te wees. Ek sê dit weer, die man wat hier voor sit. Jy sal hom nooit hoor kla nie. Oh, Nee. waar, pastoor. Het julle gehoor net hoe was hy onder die salwing van die Here? Ja. Ons het so maklik geklaar en gesê, Here, ek kan nie ordentlik loop nie, hoe sê my boetie die apostel? Prys die Here. Ek wil vanmôre vir elkeen van julle sê, word dankbaar vir dit wat jy het. Ja. Ons het dit nie vir ewig nie. Amen. En terwyl ons dit het, kom ons gebruik dit tot ere van die Here. Amen. Amen. Prys die Here. Nog iemand wat wil getuig? Ja, ek wil net iets doen. Okay. Ja, ek skiet toch wel. Elkeen van julle wat hier sit, pleit julle net onder die bloed. Trek julle so onder die bloed. Vader in die Samuel, trek ons onder die bloed. En dan stem julle saam met my, want die spyler teen die kerk ook. Ek weet of julle dit optel. Vader, ek kom in Jesus se naam. Ek sny elke pyl wat hiernatoe kom af Ja, Jesus. in Jesus se naam. Ek stop hulle. Amen. Die bloed stop hulle. Yes, Ek sal dit kragteloos Jesus. in die naam van In Jesus. die naam van Jesus. Amen. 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 Heeltyd soos die Here jou lei. Pastoor, jy het ook nog gesê mens moet dankbaar wees, maar die Here loop met jou op pad deur jou lewe. Wat? Ek het nou in die laaste 3 weke Baie goed oor my pad gekry. Kyk, jy een slag omtrent 2 weke, sy praat daaroor en sy vra vir my, hoekom huil jy nie? Ek sê, ek dink aan Job. Ja. Job het gedink, sy pelle het gedink, hy het iets verkeerd gedoen. Ja. Nee, dis die vertroue wat God in hom gehad het. Halleluja. Ek moet dankbaar wees Ja. as daar iets met my gebeur, om te dink dat hy is in beheer daarvan. Yes. Dis waar. Niks kan met my gebeur as dit nie sy wil is nie. Dis waar, ja. So daai vertroue wat jy moet hê. En dit kom met tyd, jy leer dit nie net so nie. Oh, is waar. Dit kom oor lang tye aan. Yes. Maar dit is waarna ons moet kyk. Yes. Hoe kyk God na my en na jou? Dis waar. Amen. Baie waar. Prys die Here. Dankie Jesus. Dankie. Ons dien 'n groot God. Yes, Ja. amen. Weet jy, ons praat dit so maklik, maar bedink ons dit. Ja. Sien ons die goedheid van God in ons lewe elke dag? As ons na mekaar kyk, is daar liefde soos Jesus wil hê? Weet jy, hy sê dit begin by die huisgenote. Ja. Baie keer, kind van God, kan ons nie iemand in ons kerk verdra nie. En ons kom hierdie kerk in met daardie gees. Ja. En ons vra, Here God, hoekom werk U nie? Is dit waar? Maar jy kom met ondermyning na die huis van die Here toe. En dan gaan jy huis toe met 'n niks, Ja. omdat jy niks saamgebring het nie. Is dit waar Ja. vanmôre? Dis waar. ja. Ons moet iets saambring vanmôre, kind van God. Halleluja. Ons moet Jesus Christus volbrag in ons lewe vertrou. Hom dien met alles binne in ons. En ons mekaar lief hê met die liefde van Jesus. Amen. Prys die Here. Ek wil vanmôre weer vir die Here. Ek weet nie van Suster Selma nie, maar ekskuus dat ek sit maar met die, kom ons steek jou hande op. Here, ek wil vanmôre hierdie gemeente seën. Ja, Jesus. Ek wil vanmôre vir U dankie sê, Dankie Here. vir die beste gemeente in Yes, die wêreld. halleluja. Help my en my vrou dat ons Jesus. waarlik waar herders sal wees van hierdie kudde. Dankie Here. Amen. Amen. Prys die Here. Nog iemand wat getuig, anders te pastoor Hardes, net soos die Here jou lei. Ek wil net vir die Here dankie sê. Yes. Weet jy, eers het my twee voeltjies wat ek so lief het dood gegaan, iets het hulle doodgemaak. En my huurder betaal ja hier nie. Maar ek weet God kom vir my deur. Yes. Hierdie week, ek kan nie glo nie, ek adverteer my rekenaars wat ek so opbou wat ek verkoop. Ek het al 2 verkoop. So ek gee al die eer Vir die Here. dat hy na my kyk, is my ontsien. Amen. Dis wat hy doen. Yes, Amen. halleluja. Ons moet bid vir broer Johan. Hy vrou 10.000 rand wat sy agterstallig is. Dat die Here wegmaak of haar uit die weg Weg, vat ja. of vir hom 'n ander huurder gee. Ja. Prys die Here. Amen. Amen. Prys God. Dat ons die Here sal vra, want weet jy, is vandag ook gevaarlik om 'n plek te verhuur. Natuurlik. Hy kan bly sit en sê ek betaal nie, jy kan my nie Uitsit uitsit nie, nie. dit is so Maar dat pastoor. ons die Here sal vra om vir broer Johan te help Ja. om die regte huurder daar te Hy kry. sal dit Amen. doen, hy sal dit Prys die Here. Pastoor Hardes, soos jy weet jy, dis so lekker om te sien man. Hoor gou man en hoor mooi vandag. Ek dink ons as gemeente moet bietjie miskien, ons moet tog nie vals huil nie. Maar ons kan maar ons gevoel wys voor die Dit Here. is, Is dit waar? pastoor, ja. Hy ken Ja, jou. ja, hy sê Hy ken jou. met geween. Halleluja. As ons dan moet ween, kind van God, as dit dan uit dankbaarheid Daaruit is, is, ja, pastoor. is beter om te ween uit Yes. dankbaarheid Halleluja. as deur moedeloosheid. Is Ja. dit waar, kind van Ja. God? Halleluja, prys die Here. Jesus. Jesus, suster. Ek wil net gou iets doen pastoor voordat, ekskuus pastoor Hannes. Ag, daar, dis ek. Ons glo in manifestasie, né? Ja, Ons glo in manifestasie en dit het ek by suster Leni Du Plessis geleer. Hulle het 'n suster gehad wat hulle so geondermyn het en hulle het haar weggebid. Nou, jy moet dit doen Johan. Jy moet daai vrou manifesteer. Sien in jou gees, hier stop 'n lorry. Sy kom na jou toe, sy betaal al jou geld vir jou, sy jou skuld en sy bring vir jou haar sleutel. En hy trek met haar weg. Ja. Dat die Here vir haar 'n Beter plek gee of 'n groter plek gee of bevordering gee of wat ook al as hy werk. Ek weet glad nou nie wat is die omstandighede, maar doen manifestasie. Ek leer dit vir my kinders ook. My dogter doen dit ook al net so goed soos wat ons dit kan doen. 'n Mens kan dit doen. Jy kan ja, die Here sê alles wat ons vir hom vra, sal hy ons doen. Amen. Daar is jou antwoord, joh. Prys die Here. Ons Prys bid vir God. jou. Suster, Selma, suster, gee God die sleutel dat ons die manifestasie sal doen. En ons bid nie lelik oor haar nie. Nee, lelik. Dat sy die sleutel en dat iemand anders sal kom en sal die sleutel vat en sal oopsluit. Voor jy dit doen. Nico praat, Nico, hulle die werk is baie stil. En hulle kry gou, hulle moet wag tot mense bel, dan kan hulle die vragte kry, maar nou moet hulle partykeer in die hawe lank wag. Nou bel hy my, hy sê maar ek het net een vrag hierdie week gekry. Hy sê nou moet ma begin bid en toe bid ek nou vir hom. Hy het nou al hierdie week drie vragte. Prys die Here. Prys die Here. Maar dan moet hulle na Vader bid. Okay, wat moet ek nou doen? Selma, dat die Ek is Here nou kom sy. iemand anders dat sy sal uittrek, maar dit help nie sy trek uit en dan kom iemand aan. Dat die Here iemand sal stuur wat getrou sal wees en 'n goeie werk sal hê en hom elke maand sal betaal. Vader, ek kom in Jesus se naam. Jesus Christus. Heer, ek sien hoe kom die vrou en sy gee die sleutels en die geld. En as sy sal uittrek en ek bid dat broer Johan ons sluit die deur oop, Here, dat ons maak of dit die deur is, ons sluit die deur oop dat hy ander huurder sal kry. Amen. Amen. In Jesus naam. Ja, manifestasies werk, Dankie, Jesus. maar jy moet baie mooi gaan dink voor jy dit doen. Ja, dankie. Nou, jy kan nie sommer net iets doen nie. Hier was eens 'n party 'n vrou wat ons uit die dorp uit met 'n besem gevee het. Waar is sy nou? Hy sit daar aan die kant die Hoërsley. Oppas wat jy doen. Want as jy verkeerd doen, dan sit jy later by. Ja, jou hart moet reg wees, né? Dit gaan net oor die hart. Die hele storie is jou hart. Die storie hart is anders te skiet jy vandag die preek. Ek kan jou nie los. Wat is jy klaar gepreek? Ons het die diens gehijack. My groot voete, jou groot voete, werk nie agter die preek. Ek kan maar nou hy toon trap, hy's gesond. Ja. Kom ons sluit die oë. Here, dankie dat u woord al reeds geseënd is. Ja, dankie Jesus. Here, dankie dat u so getrou is, Here. Ja, Here, Jesus. in die klein dingetjies, Here. Amen. Here, dat ons u Here, ons wil altyd wonderwerke sien en dan moet 'n ontploffing wees en dit moet hierdie verskriklike Here, maar daar is so baie wonderwerke wat ons miskyk. Ja, Jesus. Jesus, help my vanoggend om te bring, Here, dit wat U wil hê ek moet bring. Net baie dankie sê. Dankie Jesus. Amen. Amen. So, jy weet die Here is hom getrou, né? Ek het al by vorige tye gesê, voordat ek preek, dan vra ek altyd Here in die kerk as ek kom, bevestig tog net dat ek die regte onderwerp gekies het. En die Here het dit dan vanoggend bevestig op 'n klomp ding, 'n klomp tye. Ek wil gou iets vir julle lees. Nogtans, al sou alles skeefloop in jou lewe, nogtans, ongeag jou omstandighede, nogtans, in weerwil van alle swaar kry, nogtans sal ek jubel, sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my om. Amen. Amen. Dit is vir my so mooi gewees, toe ek hierdie stukkie gekry het. Maar weet jy, voordat ek altyd preek, getuig ek ook eers. Ek dink, ek weet nie, ek het maar opgetel so met die jare, ek dink die kerk het styf geraak. En die kerk het hoogmoedig geraak. Maar ek wil jou getuig vanoggend, broer Willie, hierdie liedjie wat julle gesing het, as God begin beweeg. Ek ry Vrydag terug van Port Nolloth af. En op julle moet op Spotify vir julle aflaai. Daar's baie mooi gospelmusiek al. So ry ek daar vandaan en ek kry 'n liedjie net voor ek uit Port Nolloth uitry. En dit is nou gospel koortjies. En ek druk op hierdie as God begin beweeg. Weet jy pastor, ek luister daai liedjie van Port Nolloth af tot in Portable. Amen. So treffend was dit vir my, so dat ek geraak. Amen. En weet jy, ek wil vir jou sê vanoggend, as God begin beweeg, wie kan hom keer? Daar is niemand wat kan keer nie. Hierdie kerk wat moet gebou word, daar is niemand wat dit keer nie. As God gesê het, het hy gesê. Yes. Sy beloftes is ja en amen vanoggend. Amen. Ek wil hê jy moet vanoggend 'n bietjie stil sit en terugkyk op die pad wat jy gekom het, wat jy Jesus dien. En dan kyk jy hoeveel rye spore sien jy vanoggend. Amen. Kyk 'n bietjie vanoggend, wat het die Here vir jou gedoen So waar. vir die afgelope tyd? Jy weet, ek luister so na pastoor en ons het nuwe ouens wat hulle harte vir die Here gegee het en hulle struikel. Hulle sukkel, hulle val. Dit gaan moeilik. Ek wil vanoggend vir julle bemoedig en sê, dit het vir my seker 14 jaar gevat om op te hou rook, terwyl ek die Here gedien het. 14 jaar het ek gestruggle. Maar weet jy wat, ek het my afhanklikheid van God. Yes. Ek het altyd geweet, Jesus, U sal my los. Dit is. Amen. Ek wil jou vanoggend sê, dis tyd dat die kerk ophou om mense te oordeel. Is waar. Dis tyd dat ons liefde gee. Ja, is waar. Ja, dis waar wat pastoor sê vanoggend. Is waar. Dis tyd dat ons weer kan huil Ja. vir die Here. Opreg. Weet jy, so ja, ek ry my kar en ek speel hierdie liedjies. En weet jy, daar is die beste tye saam met God in daardie kar. Jy hoef nie eens te praat nie, jy hoef niks te sê nie. Ja. En laat net daai musiek speel. En jy voel die gees van die Here begin, jy voel die teenwoordigheid in jou kar. Het het tyd geword man dat die kerk ophou om vir mense alle gimmicks te wil organise om die Here te dien. Die waarheid. Ons het nie nodig om springkastele Nee. en wat in ons kerk het hier om mense te lok. Nee. Ons moet net die waarheid verkondig. Yes. Jy, Die waarheid. ek het al gesien hierso in hierdie kerk. Die waarheid. Ons verkondig, maar baie mense het al opgetrek in die waarheid. Want hoekom? Dit is 'n seerpunt. Waarheid is seer. Dis nie lekker om te hoor jy is verkeerd nie. Ons wil altyd reg wees. Ons wil altyd hierdie, ons het, pastoor sê ook, ja, cowboys don't cry of men don't cry of ons is geleer dat seuns huil nie. Dit is vir sissies. Maar ek wil vir jou sê, dit is nie vir sissies. As jy in die teenwoordigheid van Jesus kom, en die trane loop, is daar niks wat lekkerder is nie. Die teenwoordigheid. Die teenwoordigheid. So, vergun my net vanoggend, pastor, want die preek is klaar gepreek vanoggend. Want ek wil praat vanoggend oor dankbaarheid. Nou, en jy moet baie versigtig wees vanoggend. As jy die woord bedien, dan moet jy weet, op jou pad van jy hier uitstap, moet jy waak en bid. Amen. As jy die woord vat vanoggend, dan moet jy waak en bid as jy hier uitstap. Dankbaarheid is vir mense baie, is maklik om te sê, ja nee, ek is dankbaar en alles gaan goed en ek is happy en alles. Maar as jy daar by die huis kom, dan kla jy. En jy kla en jy kla en die vrou moet alles hoor en almal moet net hoor hoe ongelukkig is jy. Ai. Maar die kerk is jy dankbaar. Wat sien die mense daar buite? Wat sien hulle? Wanneer ek het vanoggend te bid, ek te sê, of die afgelope tyd bid ek sê, Here, help my asseblief dat mense weer Jesus in my kan sien. Want ek het nie meer Jesus in my soos ek het gehad het nie. Ah, die waarheid. Toe ons tot bekering gekom het, toe was ons dan opgewonde geweest. En ons was vol vuur geweest. Ek weet, ek was vol vuur geweest. Maar ons raak complacent. Ons vergeet van waar Jesus ons uitgehaal het. Ek wil vir jou sê vanoggend, ons moet in die kerk weer begin preek Jesus. Want dit is net Jesus wat jy kan dankbaar maak. So, en ek vra, Here, help my dat ek weer kan surrender. Want die oomblik as ons kan surrender, dan kan ons dankbaar wees in ons lewe. Dan kom dankbaarheid outomaties. Maar weet jy, om te surrender Dis 'n moeilike saak. Amen. Dit is moeilik om af te sien van dinge. Jy weet, toe ek tot bekering gekom het en ek het radikaal tot bekering gekom. Ek het nie speel tot bekering gekom nie. Ja. Ek het uitgehol want ek was bang om dood te gaan. En ek was bang om die hel toe te gaan. En ek hol uit en ek gee my hart vir die Here. En ek maak alle gruwels en ewels in my huis skoon wat nie die Here behaag nie. Hoe lyk jou huis vanoggend? Wat het jy daarso wat jou weerhou om dankbaar te wees? Jy weet, dankbaarheid, mense dink as ons dankbaar moet wees, dan gaan dit net oor as dit goed gaan met jou, dan moet jy dankbaar wees. Maar ons sit vanoggend hierso en ons is almal gesond. Nie een van ons is vanoggend, ja, ons het skete, ons het pyne, pastoor het 'n skeet, Suster Selma het 'n skeet, Ja. ons het almal iets Amen. wat nie lekker is nie. Maar ons is gesond vanoggend. Ja. Hoeveel mense lê vanoggend in hierdie hospitaal net in ons dorp Ja. wat smag na asem, wat uitroep, Here help my. Ja, dis waarlik hoor. Baie Ons kan waar. die naam van Jesus oplig vanoggend. Yes. So ek wil vanoggend praat oor dankbaarheid. En my skrifgedeelte is uit 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. En dit sê wees altyd deur bly, Ja. bid sonder ophou. Yes. Wees in alles dankbaar, Yes. want dit is die wil van God oor Amen. julle. Ons hoef eers verder te Dankie preek nie. Jesus. Dankie Jesus. Bid altyd deur. Wees altyd dankbaar. Yes, dankie Jesus. Die Here sê wees altyd deur bly. Ja, moeilik jongens, dit swaar gaan om bly te wees. As jy in my eie lewe ervaar ek dit gaan so goed met jou vir 'n paar weke. Dis net lekker en jy staan in die oggend op en jy voel hy en jy sê het die joy en alles is reg. Ja. En net so. En dan kom die een aanval na die ander aanval. En dit gebeur en dat gebeur en dit gebeur. Ja, en niks is net nie reg. En die vyand kom steel ons blydskap. Dit is Dis baie waar. Onthou, dis al wat hy kom doen. Dit is. Hy stel nie belang om hy kan nie create nie. Nee. Hy kom val jou aan met dit Dit ja. wat jy swakheid gehad het. Dit is. Is. Onthou dit. Die vyand ken ons swak punte Dit vanoggend. Hy weet waar is ons Amen. probleme. Amen. Amen. En dan gaan dit rof. 2, 3, 4, 5 weke, 6 maande, jaar, 2 jaar. Dit gaan net rof. Maar waar is die dankbaarheid in daai tyd? Yes. Ongeag jou omstandighede. Yes. Want God is nie 'n God van omstandighede. Hy is in jou omstandighede. Amen. God is nie 'n God wat sê ek is 'n God van liefde, maar hy sal nie vir jou liefde gee nie. Ja. Maar mense gaan soek op die verkeerde plekke, man. Dit is. Jy weet, die kerk het vergeet om dankbaar te wees. Is die waarheid. Ek kan volgens jou sê hy het vergeet om dankbaar te wees. Dis waar. Die kerk loop en kla van die môre tot die aand. Ja. Loop die kerk en kla. Die kerk is meer besorg oor die dinge van die wêreld as wat die dinge van Jesus. Ja. Ek sê dit vanoggend, Dis waar. want as jy kyk hoe gaan dit daar buite? Dit gaan oor prag en praal. Vreeslik. Dit gaan nie meer oor die siele. Nee. Amen. Dit gaan nie meer oor Jesus se kinders nie. Amen. Dit gaan nie meer oor Jesus Is die nie. Dit gaan oor niks meer amper van Jesus nie. Ek het niks daarteen nie en ek het dit al baie gesê. Yes. Maar ons is maar, ek sal maar altyd old school bly. Ja, Soos ek is. Ja. En dis wie ek is. Maar ons het te gemaklik geraak. Ons kom nou al in die kerke en ons kry kerke waar jy warm stoele kry en goed wat vir jou dit gemaklik maak in die huis van die Here. Hi. Ek sê nie ons moet na die huis van die Here toe gaan en ons mag nie gemaklik wees nie. Maar weet jy wat, is eerder lekkerder om na die huis van die Here toe te gaan en ongemaklik te voel. Wanneer die Gees van die Here jou dryf, wanneer sonde Is die waarheid, is die waarheid. Wanneer die Here sê so, of wanneer die prediker sê so spreek die Here, Here. Ja. Amen. Ek wil vir jou vanoggend sê, kind van die Here, moenie alles glo Dis waar. wat uitgaan. Ja. Moenie van jou ore asblikke maak. Is waar. Wees versigtig wat jy inneem. Ja. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, so die kerk het vergeet om dankbaar te wees. Die kerk moet terugkeer en weer begin dankbaar word vanoggend. Weet jy, daar is so baie siele daar buitekant wat verlore gaan Amen. omdat die kerk nie sy werk doen nie. Is nie waar. Amen. Ons is meer besorg oor die dinge van die vlees as oor die dinge van die gees. Jy weet, ons kom sit Sondag in die kerk. Man, ek praat vanoggend myself. Ek weet vanoggend. Ons kom Sondag in die kerk en ons is mooi aangetrek, ons hou pakkies en alles en ons is net uitgevat en opgetof. En ons dans voor die Here en ons is bly en goed. En daar is niks daarmee nie. Maar as ons hier uitgaan, dan verander ons. Alles ja. Ons draai 90 grade om of 180 grade om. En ons raak 'n ander mens. Ons raak onbeskof terwyl ons in die winkel in 'n tou staan by die tille. Raak ons onbeskof in plaas van om dankbaar te wees dat jy nog geld het om in die queue te kan staan in die supermark. Is waar. Wie voorsien dit vir jou vandag? Miskien nog iemand anders. Kind van die Here, Jesus voorsien vir jou. Hy sê, die Here sê hy sal ons nooit begewe of verlaat nie. Jesus sê, wees oor niks besorg nie. Die Here kyk na ons elke dag. Die Here weet van ons behoeftes. Weet jy, ons het vergeet om te bid wat Jesus gesê het, so moet julle bid. Onse Vader wat in die hemel is, gee ons ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde. Dit is maklik om te sê ek vergewe jou. Ja. Maar dan stap jy uit en dan dink jy dat 'n trok jou oor jou stamp of iets wat gebeur. Ja. Kind van die Here, dit is dankbaarheid is 'n diep ding. Dankbaarheid kom nie net om te sê ja, ek is dankbaar. Jy weet, ons begeer, ons is kinders van die Here. Ons begeer, ons wil net hê en hê en hê, maar ons wil niks gee nie. Kyk, dink vanoggend baie mooi. Ons wil hê, Here, gee asseblief. Here, voorsien asseblief. Here, asseblief. Here, asseblief. Dis soos 'n inkopieslysie wat ons voor Jesus neerlê. En dan verwag ons Jesus moet uitbetaal. Partykeer gee hy nie. Hierdie Here weet wat het jy nodig. Dit is. Wees altyd bly. Bid sonder ophou. Wees dankbaar in alles, man. Amen. Wees dankbaar volgens jy is gesond, jy het asem in jou neus. Jy het 'n dak oor jou kop vanoggend. Jy het 'n kar om mee te ry vanoggend. Wees dankbaar as jy kinders het, want daar is mense wat nie het nie. Wees dankbaar om te weet in jou ou dag is daar iemand wat na jou sal kyk. Ja. Wees dankbaar daarvoor vanoggend. Jy weet, daar is so baie van ons wat nie kinders het nie. Baie van ons is bekommerd oor wat sal gebeur in die ou dag. Ja, Here sal self. Maar ek wil vanoggend vir jou sê, wees dankbaar as jy kinders het. Yes. Ja, dit is seker nie altyd maklik nie. Die Here het miskien geweet ek moet die kinders hê nie, want ek sal nou miskien die 5-punt plan bediening gehad. Maar wees lief vir jou kind net soos hy is, man. Jesus het hom geskape. Jy het hom mos nie gemaak nie. Jesus het hom kunstig gewees. Kunstig. Terwyl Jesus beplan het aan daai kind. Jy is maar net daar so. Jy's 'n vaartuig vanoggend, 'n wessel. Hier daar pastoor, daar's 'n preek van dis een of ander groot prediker, ek sal dit soek. Ek wil vir julle dit aanstuur. Dit gaan oor surrender. Ek wil vir jou sê ons moet surrender heeltemal, totaal en al. Ons moet oorgee en ons moet dankbaar raak. Amen. En ek wil vir jou sê as ons dit doen, dan gaan Jesus ons kan gebruik soos hy ons wil gebruik. Brother Sean, I want to be used. Even if I have only little time left, I want that time now. I want to be used. Because you know, when life goes on and on and on, then you start to forget about all this earthly things. Then you don't worry about anymore About I want to look like a bodybuilder, or I'm still young, I'm dyeing my hair, or I don't want to be grey, or you get this midlife crisis. No, then you don't worry about it anymore. Nee. It's like that sister said this morning. What happens after 70? Nee, Must I wait every day for Jesus to come and fetch me? Nee. No. Then you start, Start living now. Then you start a life where you are thankful every day. Just to get up in the morning. Verskoon dat ek bietjie Engels spreek vanoggend. Maar ek moet vir broer Sean ook in ag neem. So ek wil vanoggend vir jou sê, die suster het gesê as sy gaan slaap, dan vra sy: Here, as daar iemand is of iets wat ek gedoen het Doen dit, ja. wat verkeerd is, herinner my daaraan. Ek wil vanoggend vir jou sê, as jy gaan slaap in die aande, vra vir Jesus dat sy engele oor jou gees sal waak. Dit is. Want ek wil vir jou sê, dis op jou bed wat hulle kom haal. En then it's gone forever. Is verby. Kind van die Here, daar het hebsug in ons lewe gekom. Ek het nou gesê ons wil net hê en hê en hê en hê. Dis hebsug. Prag en praal. Ons het so baie om voor dankbaar te wees vanoggend. Amen. Maar die grootste ding waarvoor ons moet dankbaar wees vanoggend, is dat Jesus aan die kruis het gesterf, sodat daar vanoggend vir jou verlossing en genesing is. Amen. En dat jy 'n lewe het, dat jy 'n toekoms het. Jesus, daar's 'n toekoms vir jou vanoggend. As jy net aan Jesus gaan vashou en dankbaar gaan wees, daar is 'n toekoms vir jou. Amen. Ja. Onthou, die woord van die Here sê ons moet almal sterwe Dit is. en dan daarna die oordeel. Oordeel. Hoe sal die dag lyk as jy voor Jesus verskyn? Hoe sien jy hierdie prentjie uitspeel? En hy vat daai boek en hy sê: Johan van Deventer. Jy was getrou. Jy het gedoen wat ek jou gevra het. Gaan in my huis. Och, dit was wonderlik. In Jesus, daar is vir ons almal 'n woning by Jesus. Oh, dit is. Hy sê. Hy het nie gegaan om verniet gegaan en gesê ek gaan nog julle plek te Lekker. berei. Maar kom ons raak dankbaar, man. Kom ons wees bly, jy weet, as ons net kan dankbaar wees oor Jesus wat die prys betaal het en dat ons dankbaar is en weet ons het 'n ewige lewe, dan het ons alles klaar. Amen. Amen. Jy weet, ek het gepraat van gesondheid. Ek wees dankbaar want Jesus voorsien in al jou behoeftes. Dit is. Wie van ons wat hier sit het gisteraand nie iets gehad om te eet nie? Of was dit net 'n sny brood? Ek het baie om te eet. Ons het gisteraand voedsel gehad om te eet. Ons het. Wie van ons het vanoggend opgestaan en kon 'n koppie koffie drink? Ek het 'n paar tees gedrink. Ons moet nie dit vat vir granted. Dis waar. Is Amper Ons vier moet dit tees. vat vir granted nie. Regtig, ek sê vir jou, onthou dit wat God vir jou gegee het, O, die waarheid. kan hy net so vinnig weg. O, dit is baie waar, hoor. As Jesus jou geroep het, en ons is almal geroep en is wat hy sê. Doen wat hy van jou vra. Is waar. Want Jesus rig iemand anders op Hy as ons nie wil hoor nie. Ja, hy doen. Weet jy, ons het almal 'n werk wat hier sit. Ja. Dit maak nie saak Saak wat wat se het, werk ja. ons het nie, maar ons het almal 'n werk vandag. En daai werk kom uit God se hand uit. Ek het nou dag vir iemand gesê, 'n ou toe, ja, maar hy sê kom ek sê gou vir jou baie mooi. Ek skuif nêrens heen nie. Because God het my hier gesit. Amen. So as die Here sê move, Dan sit daar anders dan saak. move ek. Dit Ja. So hulle wat wil hê ek moet move, hulle moet move. Hulle moet So maar move. die Here, as God vir jou iets gegee het, het hy dit gegee. Hy het omdat gegee. hy lief het. Hy het gegee. Weet julle, ons is seker die bevoorregte Voorregte. mense op hierdie aarde. Ons het 'n trooster, Sjoe, Ja. baie die waar. Heilige Gees, wat ons troos in tye wat niemand anders Anders weet is waar. van jou donkerste Ai, uur. Dankie Here. Baie van ons is in ons gebedskamers daagliks en ons vrou weet nie waardeur ons gaan nie, of ons man weet nie waardeur ons gaan nie. Hulle weet nie waarvoor bid ons nie. Dit is. Jy het 'n trooster man. Sjoe. Jy kan sê, Here, asseblief help my. Weet jy, ons het vryheid. En ons kan maar vanoggend, want ek weet daar's 'n vervolgde kerk. En ek weet hulle probeer om te stop dat daar godsdienstvryheid is. Ja. Maar ek wil jou vanoggend sê, in Suid-Afrika het julle godsdienstvryheid. Is die waarheid? Hulle het 'n maat. En ons gebruik Gebruik dit ja. Kom ek sê vir jou nou, ek dink nie ons besef vanoggend hoe lief het God Suid-Afrika. Ja, baie. Sal waar. Uit 'n doel. Ek glo nog dat die grootste herlewing in die wêreld gaan in Suid-Afrika. Ja, profete het dit Prys die gesê. Here. En dit sal uitsprei in Afrika reg oor die wêreld. Die hele wêreld, ja. Maar ons moet bly wees, want ons het vryheid. Iemand moet begin. Wie van ons het vanoggend kerk toe gekom met 'n gun teen die kop? Nee. Niemand nie. Ek het nie vanoggend iemand gehad wat daar gestaan het en my gesê jy preek hieroor niks anders nie. Ja. Ons het vryheid. Kom ons geniet dit terwyl ons dit het. Ja. Ek het gesê daar is 'n toekoms, ons het almal 'n toekoms. Ja, nee. Weet jy wat? Wees dankbaar vanoggend. As jy nou 20 jaar terug of 30 jaar terug of laasweek of die week voor dit tot bekering gekom het, hè, jy's 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, ek maak alles nuut. Alles. Ja. As jy vashou aan Jesus, kyk ek maak alles nuut. Ek het gesê ons het blyplek. Weet jy wat? Ons het almal volgens iemand wat lief is vir ons. Ja, ai, Ek het 'n vrou wat lief is vir my. Dit is. Ek het 'n pastoor en sy vrou wat lief is vir my. Ja. Ons het mekaar lief hier in die gemeente. Ja, almal. Maar ons het almal iemand wat vanoggend lief is vir ons. En ek bid ook altyd vir julle almal. En dit maak nie saak hoe daardie persoon lyk of wat daardie persoon gedoen het nie. Daai is die beste persoon wat Jesus vir jou kon gee. Ja. Jy moet dit altyd onthou en altyd dankbaar wees vir wat jy het. Weet jy, as jy vanoggend nie kinders het nie, dan is jy eers dankbaar vir jou lewensmaat. Want ek wil vir jou sê, niemand wil oud word alleenig nie. Dis En die ou wat alleenig wil oud word, moet vanoggend sy hand opsteek en my sê. Ek eendag as ek oud is. So jy wil hê ek moet gaan. Nee. Maar ons wil nie, Hulle het almal gehoor nou. Hy gaan 107 word. ons wil nie alleenig oud word nie. So ons moet dankbaar wees daar. Weet julle, ons moet volgens dankbaar wees. Ons het 'n kerk in Porterville waar ons by mekaar kan kom en 'n erediens kan hou en die Here se naam oplig. En ons moet dankbaar wees vanoggend, want die Here spreek oor die lippe van klein hierdie kerk. Amen. Die ene profesie, die ene taal, die een lê dit uit, maar die Here is besig om te werk in ons kerk. Ons moet dankbaar wees. Amen. Weet jy wat, ons moet vanoggend dankbaar wees, want ons kan die Here dien. Ja, Amen. Ons het die voorreg om die Here te dien. Ons het nie nodig dat iemand vir ons sê, jy moet vir Boeddha dien, of anders te. Ja. Verstaan julle? Ja. Ons het nie vanoggend daai nie. Ons kan vir Jesus dien. Ons kan nog vir mense getuig. Al trek mense op en al sê mense wat en al doen hulle wat, maar ons kan nog steeds getuig. As ons nie kan praat nie, moet jou lewe 'n getuie wees. Iets moet jy doen. Iets moet jy doen. Ek wil vanoggend vir jou sê, jy kan vanoggend dankbaar wees, want jou pa is die koning van die heelal. Amen. Prys die Here. Jou pa is die koning van die heelal Dis vanoggend. waar, Here, dankie. Ek het nou gesê die kerk het vergeet om dankbaar te wees. Maar die kerk is nog meer bekommerd oor hoe ons leef en hoe ons aantrek en wat se kar ons ry en ons kan aangaan. Ons moet nie meer na daai goed kyk nie. Ja, nee. Hier 'n paar skrifte hierso, Filippense 4 vers 6 tot 7 sê: Wees oor niks besorg nie, maar laat julle behoeftes in alle dinge gebed en smekinge met baie danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Ja. 1 Kronieke 16 vers 34 sê: Loof die Here, want hy is goed, want sy goedertierenheid is tot in ewigheid. Romeine 11:36. Want uit hom en deur hom en tot hom is alle dinge. Syne is die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Amen. Ek wil vanoggend vir jou baie skrifte gee en ek kan nog vir jou baie dinge doen vanoggend. Maar ek wil vir jou sê vanoggend, dankbaarheid. Dankbaar. Ons moet keer terug en ons moet regtig dankbaar word in ons Amen. lewe. Weet, wat beteken dankbaarheid? Dis 'n vrylike en oorvloedige betuiging van dinge. Dit is meer as om dankbaar te voel. Dit is 'n aktiewe daad van dankbetuiging. Amen. Ek het nou nog gesê, dis maklik om te sê ons is dankbaar. Ons moet wys ons is dankbaar. Ja. Because why, as ons kan wys ons is dankbaar, dan kan die wêreld sien wat 'n wonderlike God ons dien. Ons moet uit ons hart uit kan dankbaar en bly wees. Onthou, blydskap kan hier wees. Ja. Maar dit kan nie hier In die wees hart nie. Dit moet uit jou hart uit. Ja, Dit ja. moet borrel uit jou binneste uit. In omstandighede het ek gesê, God is jou God in jou omstandighede vanoggend. Ja. As jy vanoggend hier sit en daar is omstandighede in jou lewe wat druk, gaan na Jesus toe. Ja. Moenie jou saak bekend maak aan die wêreld nie. Want ek wil jou sê, die wêreld, hy eet jou op en hy spoeg jou uit. Ja, is Hy maak waar. klaar met jou. Ja. Oh. En ek wil vanoggend vir jou waarsku, kind van die Here, as jy Jesus dien, bly op die pad. Want onthou, as jy terugkeer na jou ou weë, dan lag die wêreld. Want dan raak jy leliker as wat jy gelyk het. Dit is. Amen. Bly by Jesus vanoggend. Dis die enigste ding wat die moeite werd is vanoggend. Ons moet met trane bly wees en met vreugde dankbaar wees. Verlossing, dit is dankbaarheid. As Jesus jou vanoggend losgemaak het van iets in jou lewe, dan moet jy 'n dankbaarheid hê daarvoor. Onthou, ons kyk altyd net teen twee dinge vas, die kerk. Drank en sigarette. Dis die grootste ding waarna ons kyk. Dis die vinnigste wat ons oordeel. Maar wil jou sê vanoggend, is daar groter dinge as drank en sigarette. Ja, baie. Gaan en vra die Here dat sy Gees jou hart sal deurkruis. Ja. En dat sy Gees jou sal attent maak op dit wat nie reg is nie. Die tyd het aangebreek en ek het vanoggend 'n dringendheid in my om vir die kerk te sê, keer terug na Jesus toe. Ja. Amen. Ons het vergeet van Jesus. Ons het ander dinge in die kerk ingebring. Keer terug na Jesus toe. Is Raak dankbaar. Raak lief vir Jesus. Want jy weet, dit sal die enigste ding wees wat vir ons in hierdie tye sal help. Ek wil jou vanoggend sê, lewe en lewe in oorvloed vanoggend, kind van die Here. Amen. Ja. Moenie dat die duiwel jou terughou nie. Moenie dat as Jesus jou geseën het, dat jy dit nie gebruik nie. Gebruik dit wat die Here vir jou gee. As die Here vir jou 'n mooi huis gee, bly in jou mooi huis. Ja. Maar onthou, Jesus het dit vir jou gegee. Hy het dit Ons moet gegee. altyd onthou dat alles wat ons het vanoggend Is net van hom. kom net van Jesus. Amen. Amen. En alles wat ons het vanoggend kan Jesus net so wegvat vanoggend. Amen. Daarom wil ek sê, ons het 'n nuwe lewe. Ons het geboorte gegee die dag toe ons vir Jesus aangeneem het. Kom ons pas op. Kom ons pas daardie diamant wat ons het op. En ons gooi dit nie vir die varke nie. Hou julle perels vanoggend vas en vra vir Jesus om julle te help. Amen. Julle twee manne wat daar agter sit. Die tyd het aangebreek om werklike besluit te neem. Wil jy regtig met Jesus verder speel? Wil jy dobbel met jou lewe? Wil jy hulle aangaan En wil julle die hele tyd gesleep word? Maak 'n besluit vanoggend. Amen. En sê Here, ek wil U kies. Ek het nie baie goed nodig. Ons kan nie ek was self in die wêreld gewees. Ek weet waardeur hulle kom. Ons ken van rook. Ons ken van drank. Ons ken van al hierdie goeders. Maar weet jy, dis die moeite werd as Jesus jou losmaak. Amen. En net Jesus kan jou losmaak vanoggend. As hier enigiemand vanoggend sit wat iets het wat hom bind. As hier enigiemand is vanoggend wat voel maar ek moet opnuut met Jesus my saak, ek moet opnuut vra, Here, kom raak my weer aan. Dan wil ek jou vanoggend uitnooi en ek wil sê, staan op, dat ons kan bid vir jou en dat ons vir Jesus kan vra om jou weer aan te raak. Amen. Amen. Mag die Here hierdie woord seën. Amen. Amen. Prys die Here. Prys die Here. Prys die Here. Pastoor Hart is klaar is om bid vir daai twee manne wat opgestaan het. Hy twee manne daar agter. As julle voel julle is alright, kan maar so aangaan, gaan maar so aan. Ons moet die skrywer van ons eie boeke, né? Yes. Ja, hier was hoor. En opstaan en erkentlik wees, Here, in dit geval. Kom ons sing lekker saam tot eer van die Here. Halleluja. Dankie, Here. Prys God. Ja, Here. Ja, goed nou, dit is nou my ding. Wat te lank om uit te praat. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. God is goed, halleluja, God is goed. Ek is so bly dat ek kan sê, God is goed. Prys sy naam, halleluja, prys sy naam. Ek is so bly dat ek kan sê, prys sy naam. Prys sy naam, halleluja, prys sy naam. Ek is so bly dat ek kan sê, prys sy naam. Suster, spreek vir ons af asseblief. Here, baie dankie vir die woord wat vandag hier uitgegaan het. Ja, Here. dankie Jesus. Wil U gee dat ons dit sal toepas in ons lewens. Asseblief, Here, leer my ook om meer dankbaar te wees. Ja, Here dankie Jesus. Baie dankie, Here, dat ons kan weet U sal nou met elkeen van ons wees. Ja, dankie Jesus. Behoed en bewaar ons elkeen, Here, daar wat hulle na verskillende wonings moet Ja, gaan, Here. Jesus. Die bloed van Jesus oor elkeen. In Jesus Baie naam. dankie, Here. Dankie, In Here. Jesus se naam. Amen. En mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God ons Vader met ons wees en by ons bly. Almal wat die Here verwag op die wolke, sê saam met my amen. Amen. Onthou vanaand 7 uur, Broer Johan bring vir ons die woord op Telegram. Jesus seën dat ek net gou kan verbygaan. Net gou groet. Suster, julle moet daai ding, ek moet julle huis toe vat, hulle moet toets by die huis.